just one word. You calm the storm that surrounds me. In just one word, the darkness has to retreat. In just one touch, I feel the presence of heaven. In just one touch, my eyes were open to see. My heart can't help but believe. Oh, there's nothing that a God can't do. There's not a mountain that he can't move. Goeienaand, Tygerberg Gesinskerk. Baie, baie welkom by nummer 3 van 5. Ons is nog steeds in die aquarium. Hier is nog baie mense en eintlik daar baie geraas in die agtergrond. Maar kom ons ignoreer dit. En ons geniet hierdie tankie agter my. Hier is 'n groot haai. Hier kom hierdie groot haai. Ek hoop jy gaan my vang nie. Terwyl ek dink aan 'n groot vis en 'n haai, dink ek aan die wyse waarop die Here miskien ook met Jonah gepraat het. Ons lees aan Jonah. Dus dit een, die woord van die Here het gekom tot Jonah, seun van Amittai gekom. Maak klaar, gaan naar die groot stad Ninive toe en spreek hom aan, want ek weet hoe sleg hy is. Maar die Bybel sê, maar Jonah het hom klaargemaak om na Tarsis te vlug, weg van die Here af. Ontstellend dat hy wegbeweeg van die aangesig van God af. Groot vis is beskik om in te sluk. Ek kan nie hierdie haai gaan my nou vang hier nie. Maar daar in die gewande van die vis verander sy hart en hy begin die Here weer dien. Hy begin hom volg en hy voed dit uit wat die Here vir hom gegee het. Vriende, ons moet nie weghardloop van die Here nie. As hy met ons praat, kom ons luister wat hy vir ons sê. Kom ons voer uit die opdragte wat hy vir ons gee. Kom ons eer hom. Voor 'n vis is hierdie vir ons om moet kom insluk. Ons is dankbaar om in 'n aquarium te wees, deel te kan neem aan hierdie see diere rondom ons. Is dit nie kosbaar nie? Dankbaar dat hulle vir ons toegelaat het hier, maar nog dankbaarder dat die Here dikwels vir ons kom insluk. En hy maak het stil in ons hart, soos miskien soos Paulus daar op die pad van Damascus. 3 dae was ek blind geweest, die Here wat ons praat. Ag die Here vir u seën dat u nie op hierdie oomblik in u lewe weghardloop vir die Here nie. Kom ons eer net die Here in gebed. Nou Here, wil ek kom en ek vra om genade vir elkeen wat luister en kyk na hierdie video. Kom ons help ons om ons harte te ondersoek dat ons dit sal doen dat u vir ons sê, dat ons die pad sal loop wat u kies, dat ons nie sal weghardloop nie. En ons die verskil sal maak in die wêreld wat u ons geroep het. Dankie vir die genade, dankie vir die liefde, en dankie dat u so vir ons omgee. Amen. Die Here seën vir u, bly op die pad waartoe die Here jou geroep het. Seën die mense rondom jou, soos wat die Here vir jou seën. Kom ons dien die Here in die dag waarin ons geroep het. So hierdie was nou 3 van 5, as ons so 2 kies oor in die aquarium waar ons baie baie dankbaar is. En kom ons geniet die tyd so saam hier. Wees veilig in die week. Wees veilig en kyk uit vir die Here. En soos die Here wil, mag ons weer volgende week mekaar weer so sien. Totsiens. The Lord bless you and keep you. Make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. The Lord bless you and keep you. Make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his